Maar vanmôre gaan ons weer kyk na Psalm 1. En soos wat die mense, die slim mense sê, dat Psalm is 'n inleiding van al die ander psalms. As jy Psalm 1 verstaan, dan verstaan jy die res. So sê hulle. Maar daar's 'n woordjie wat ons gemis het laas week. En ek wonder of jy besef het wat se woordjie dit was. Die Bybel sê daar's 'n Psalm 1, en jy kan jou gou blaai so intoe. En ons gaan nou 'n baie lang stuk lees. En hierdie lang stuk is, hy begin om te sê, welgeluk salig. En dis my teksvers vir môre. Ek wil vir môre begin om met jou 'n bietjie te deel oor 'n paar goed wat in hierdie afgelope dekades in ons lewens 'n groot invloed op ons gehad het. En as ons nou die afgelope 20 jaar kyk, nou dadelik sou jy nou dink is demokrasie. Dit is seker deel daarvan. Maar het jy agtergekom dat hierdie soort van goed is wat ek nou vir jou genoem het, 'n groot invloed in ons lewens gehad het. En die eerste een is die sosiale media. En as ons gaan kyk na sosiale media, dan dink ons aan Facebook. Wie gebruik Facebook? Twitter. En dan kan ons so aangaan, daar's so baie van verskillende geselskaps plekke en so aan op die internet en so aan. En dan, wie gebruik het GPS? Hier is 'n paar mense wat GPS gebruik. Nou, ek gebruik nog die ou GPS, daai ene wat jy nog so blaai. Maar jy sê, julle paar wat nog die gewone, die nuwe, nee. Wie weet van die nuwe kar wat in die omloop is, die prys byvoorbeeld. En dan sê hulle, dis dan nog die hybrid motor. Dit is 'n motor wat sonder petrol werk. Wie weet van dit? Dit is iets niets in ons. Maar dit is besig om, dit is daar. En dan gebruik ons allemaal tablets, iPads, en dan, ek weet om Sakkie Sander vandag sê, hy gebruik Kindle. Wie van julle gebruik Kindle? En dit is daar waar jy nou boeke op lees en al die type van goed, die wat jy gebruik ook. En dan vir ons jong mense luister MP3's. Jylle, ek sien deesdae hardloop so baie mense op die pad met sulke oorfoontjies. Ek wonder ek by myself, wat hoor hulle? Jy weet, dis MP3's wat hulle gebruik, maar in elk geval, om nou die musiek. En dan kom dit alles van die internet af. Nou die ene hoekom ek dit met jou deel is, dan sal jy nou sê in die afgelope 20 jaar, dat hierdie soort van goed ons lewens makliker gemaak het, is dit so? Vinniger gemaak het? Het dit ons beïnvloed? Ja, ons kan sê dit het beïnvloed. En dat dit 'n baie dat dit 'n invloed ook gehad het op ekonomiese vlakke en so, né? Maar die vraag is, dink julle, hierdie soort van goed maak ons gelukkiger? Maak jou domme. Maak jou domme. Ok. Dit is so. Maar baie van julle sal sê, ja, maar dit beïnvloed my geluk, want dit maak dat ek meer kan tyd spandeer saam met my familie. Nie dat dit eintlik altyd so is nie, want ek het nou al foto's gesien van mense wat restaurant toe gaan en almal sit met 'n smartphone. O, dis die ander ding wat ek nie genoem het, die smartphone. En almal chat op Facebook en Twitter en goed, maar hulle gesels nie met mekaar nie. Maar as 'n mens gekyk na wat sê die navorsers oor hierdie goed, dan sê het die een navorser gesê dat hy in jou joernale teruggegaan het, dekades gelede, om hierdie goed van vandag te vergelyk oor vandag, om te sê, is ons gelukkiger of nie, met al hierdie byfaktore, het hulle toe agtergekom, hoor nou mooi,
Dat hulle sê dat vandag se mense het meer skeptisisme as in die jaar 80. Ons is meer skepties vandag. En dit maak dat ons meer sinies is. En dit is asof hulle sê dat ons meer selfbehep geraak het in ons selfbejammering. Hoor julle wat ek sê? Hulle sê, as gevolg van vandag se goed, het ons meer selfbehep geraak in ons selfbejammering. Wow, dis groot woorde. Maar toch soek ons allemaal na geluk. Is dit nie so nie? Toch wil ons allemaal graag gelukkig wees. En dit is ook om die mense hierdie goed inbring het, omdat hulle dink het gaan ons gelukkiger maak. En selfs, glo dit of nie, die politieke mense hierdie goed ding goed doen om ons sogenaamd gelukkig te maak. Maar dit nie, hulle het nie reg kan nie, maar okay. Dis al, ek praat die politiek vandag heen. Maar so het ons elkeen 'n definisie van geluk. En Psalm 1, en dan kom hy en dan begin hy met hierdie woord. Hy sê, wel geluk, salig is jy. Hy sê nie, gelukkig is jy as jy die goed doen nie. Hy begin om te sê, wel geluk, salig is die man. En ek gaan vir jou 5 dinge uithaal, wat ons vanmorgen gaan, 5 goeikies, wat ons gaan uithaal, wat ons gaan kyk oor, wat bring geluk. Maar kom ons kyk net, wat beteken welgeluk salig. Nou, hier is het, dis een groot woord, welgeluk salig, beteken vanmorgen, om gelukkig te wees, en salig. Hierdie groot woord beteken, jy moet net happy wees. Nou die woordeboeke sê daarso, die gewone woordeboek en die theologiese woordeboek, beteken, to be happy. To be spiritually prosperous with life joy. Nou, hier is 'n probleem. Ons sal sê, om gelukkig te wees, moet ek prosper. Prosperity, en ons hoor hierdie soort van prediking al hoe meer in die kerk. Om gelukkig te wees, broer, moet jy ryk wees. Maar hoor wat sê die theologiese woordboek, is to be spiritually prosperous with life joy. As jy gelukkig is in jou lewe, to be inviolably happy. Nou dit beteken, nou die vraag sê vir is, maar, is dit beskikbaar? Is hierdie soort van geluk beskikbaar vir my? Want in my lewe, soek ek na geluk en ek koppel geluk aan besittings, ek koppel geluk aan status, ek koppel geluk aan titels, ek koppel geluk aan eiendom, ek koppel geluk aan sport. Weet jy, rugby gekyk gister? Nou, jy raak een bietjie opgewonde, maar dit is nie alles nie. Ek koppel geluk aan kinders, ek koppel geluk aan familie, ek koppel geluk aan wat is dan nog? Kos, het julle geweet, mense koppel hulle geluk aan kos, hoe meer hulle lekker kan eet, hoe, sommige mense koppel hulle geluk aan drank, so kan ek aangaan, maar nou kom die Bybel, en hy sê vir ons, wat is geluk, net hier in Psalm 1, om eerstens, wat ek wil by jou, wil stilstaan, is, as jy soek na geluk, geluk is moontlik. Dit is daar. Ek kan dit kry in hierdie lewe. As ek net gelukkig wil wees, is geluk daar. Dis, Psalm skrywer begin, hy sê, welgeluksalig
Dit is moontlik. Dit is daar. En Jesus kom en hy wys dit vir ons. In die Bybel sê Hebreërs 1 vers 9, toe Jesus gekom het, was hy gesalf met die salf van vreugde. En hy kom in die wêreld en met hierdie prentjie en hy sê, jy weet, maar met die probleem is wanneer ons dink aan Jesus, dink 'n bietjie aan die prente wat die mens geskilder het in die kathedrale en so aan. En as ons die prentjie in die kinderbybel sien, dan sien ons nie Jesus regtig gelukkig nie. Ons hier nos oom. Nee. En baie keer, maar dis hoe ek my godsdienst, ek wil dit noem 'n godsdienst gevorm het. Hierdie is ernstige nos oom, heilige respek, met alle respek gesê. Tot ek by die prentjie gekom het, maar as God vir As Jesus gesalf is met vreugde olie, dink ek was daar 'n borrelende vreugde wat uit sy binneste uitgekom het en gelag het en saam met die mense, ek dink God is een van is 'n bron van hemelsin. Ek dink uit hom uit moet daar soveel vreugde kom. Die Bybel sê eintlik in Safinia, ek kan dit net onthou, ek dink Safinia 1 vers 9, as ek nou reg kan onthou. As God aan ons dink, dan raak hy so bly, sê die Hebreëse woord daar, so dat hy tol in die ronde oor ons. So ek dink nie God is 'n abstrakte nors persoon nie. Nou sê die Bybel, en hy, Jesus, het gekom met hierdie vreugde olie in hierdie wêreld, en hy het vir ons hierdie evangelie gebring, wat beteken goeie nuus. Nou as jy na iemand toe gaan met goeie nuus, hoe gaan jy na iemand toe met goeie nuus? Hallo Fanny, ek het vir jou goeie nuus. Jy het 5 miljoen rand gewen. Dink jy, ek gaan vir hom sê, jes, Fanny, weet jy wat? Jy het 5 miljoen rand gewen, ek weet nie die waar nie, maar jy het dit. Great man, dat is 50 rand vir jou, so Johan stem het gesê het vandag. Maar kan jy die verskil hoor? Jesus kom en hy kom en hy sê, ek bring vir julle hierdie goeie nuus, so geluk is moontlik. As Jesus vir ons hierdie demonstrasie kom wys, dit is moontlik, want hy sê en hy kom en hy bring vir ons hierdie prentjie van die evangelie om in 'n ander koninkryk in te kom, want ek is nie deel van hierdie wêreld nie, sê Paulus, maar ek is deel van Christus in sy koninkryk en dit opereer op 'n hele anderste manier. Sit ek in hierdie wêreld wat dinge verkeerd gaan, al is hier so dinge wat druk, al is hier dinge wat my wil aftrek, wat seer maak, beweeg ek nie in hierdie wêreld in nie, dit beteken nie ek leef in ontkenning nie, hoor mooi, my geluk is nie afhanklik van hier goed wat hier rondom my gebeur en is nie, maar my geluk is op iets anderste. En dis wat Jesus vir ons gekom, demonstreer het. En dan tweede ding. Maar nou moet ons versigtig wees. Dat geluk nie 'n byproduk sal word in ons lewe nie. Geluk moet nie alles wees nie. Ons is partykeer so behep om gelukkig te wees. Dat ons, dit is alles. So ons sal enige iets doen, selfs mense misbruik. En dis wat die wêreld gebeur, om gelukkig te wees. Ek sal op mense trap, sodat ek kan gelukkig wees. So geluk moet 'n byproduk wees. Met ander woorde, kom ek verduidelik so. As jy iemand na jou toe kom, laat ek eerder so sê, voordat ek 'n illustrasie doen. Jou waarde moet nie gekoppel wees aan geluk nie. Dit waarvoor jy staan en glo, moet nie gekoppel wees aan geluk nie. So met ander woorde, nou kom iemand na jou toe.
om jou, so jou geluk te beskerm, sê hulle vir jou, hoor Leon, het jy gesien dat Sean 'n chocolate gesteel het? Nou dadelijk denk ek aan my geluk, want ek kan die chocolates kry. Nee, ek het nie gesien nie. Is dit nie ons maar maak nie? Maar om te sê, ten spyte van geluk, by die waarheid te staan, want weer eens, want my geluk is nie afhanklik van die omstandighede nie, en dit wat met my gebeur nie, want geluk word nie bepaal deur dit wat rondom my is nie, maar geluk kom by plek en met die naam, dit kom by die innerlike. Want my bron, die Bybel sê dan daar so in Psalm, want die boom is geplant by waterstrome en hy sal sy vrugte op die regte tyd dra. Ons het laas week oor gepraat. Met ander woorde, hierdie boom gaan deur seisoene. Hy het nie altyd vrugte nie, maar hy sal die vrugte op die regte tyd dra. Al gaan ons deur seisoene soos winters en gaan swaar, maar my geluk is nie afhanklik van die seisoene waartoe ek beweeg en die omstandighede nie, maar is afhanklik van die innerlike, want my bron is nie vanuit myself uit nie. Onthou dit mooi. Maar my bron is in geanker en dis ook om die ou mense gesê het, daai seun is diep. Wat het hulle daarby bedoel? Hulle het bedoel, jou dit wat jy uit delf, is uit vanuit die diepte uit. En wat is die diepte vanuit waar ons uit delf? Is vanuit God uit. So wanneer jy jou geanker is by die water, die lewende water wat God is, wat Jesus is, en jy daar uitdelf, is daar waar jy geluk gaan uitdelf, by God en niemand anders en niks anders. Wat my geluk, as my geluk af moet afhang van goed wat hier is, gaan my geluk wipplank kry. Wat doen, afhangende wat hier is, is afhangende van hoe gelukkig ek is. Maar dis hoe ons is. Dis hoe ons baie keer is. En nou kom die Bybel, hy sê, maar as jy wil gelukkig, genuine gelukkig wees, moet jou afhanklikheid en jou en die wortels moet uit die diepte wees van waar God is. En daarvan uit het uittrek. Wat jy sien, die probleem met ons is, baie keer is ons net by God, sodat hy ons moet gelukkig maak. Hoe mooi wat ek sê. Baie keer is ons net by God, en dat ons dink, hy moet ons gelukkig maak. Soos 'n genie in die bottel, met alle respek, teenoor God. As ons die botteltjie vyf, dan moet God spring. As ons iets nodig het om geluk te kry, dan moet God spring. Maar dit is nie hoe God het nie. Ons bron moet altyd net God wees. En daarom moet dit altyd 'n keuse wees. Want Paulus kom en hy skryf hy, as jy die beproewinge gaan, as jy die goed oor jou pad kom, Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou altyd in die Here. En dan sê ek herhaal, verbly jou in die Here. Hoe is dit moontlik? Jy sien, ek het daai keuse om te maak, om my denkwyse so te programmeer, en dis wat Paulus sê dan vers 8, Filippense 4 vers 8, om jouself so ingestel te bring, om by God te wees, dat my keuse nie
afhangende, my lewe nie afhangende is van my omstandighede en dit wat mense aan my doen en dit wat wat ook al en omdat ek nou sonder werk sit of wat ook al nie, maar dat my geluk afhangende is van die keuse wat ek gemaak het. Ek het besluit om gelukkig te wees, wat my geluk is afhangende van al die ander goed hê, maar my geluk is afhangende van dat ek gewortel is in God in. En dan sê, dis wat Psalm 1 vir ons dan sê, dis wat die inleiding is vir die res van die Psalms. As jy gelukkig wil wees, doen dit. Wees dit. So dat as jy ek wil nie sê volmaakte nie, maar 'n lewe wil hê, wat vir jou voeding gee in hierdie lewe, en dat jy voel jy kry ontvang iets, is dit die manier hoe om te leef. Maar kom ek sê vir jou, ons het ons so ver afgedwaal daarvan af, selfs die kerk, dat die kerk sonder geluk sit, kan ek het anders sê, ons het so begin leef, dat ons selfs sonder God in die kerk is. Ons het die idee oor God, wat die idee wat ons geskep het, is ons eie idee en denkwijse. En ons koppel wat ons dink daaraan. Maar nou kom hier, en sê, as jy gelukkig wees, hoekom noem ek hier goed vir jou? Hoekom sê ek het vir jou so prominent? Want ek sê dit vir jou, want ons leef in 'n era wat ons al hoe meer gaan wees, wat mense geluk van jou weg gaan vat, uit hierdie wêreld, omdat jy die titel van Christenskap dra. Hoor my wat ek vandag vir jou sê. Dan gaan jou geluk nie afhang van wat jy besit, of van wat jy waar jy posisie jy bekleed, of wat ook al nie, maar jou geluk gaan afhang omdat jy gewortel is in die ware God van die Bybel, en nie die idee God nie. Die vraag is vanmorgen, is jy gelukkig? Het jy geluk? Net jy kan daar antwoord. As jy in jou binneste in delf, kan jy vanmorgen sê, ek is gelukkig. Jy weet nie, soveel mense met behoeftes en probleme en hierdie soort van goed. En vanmorgen is jy dalk nie gelukkig hier nie. En as jy vanmorgen werklik waar na hierdie geluk soek wat die Bybel sê, sê jy, ek wil werklik waar wel gelukzalig wees, wil jy nie saam met my staan dat ek vir jou gebed kan doen nie. En ons bid vanmorgen en ons sê, Here, vanmorgen kom ons en ons sê, Here, ons wil net hierdie geluk hê van God af. Want baie keer het ons geluk gebou op ander goedes wat nie van God af is nie. Maar is soos wat die woord sê, Heer, dat ons werklik waar uit die dieptes uit ons geluk sal delf waar God is en wie God is. En ek wil bid vir elkeen wat vanmorgen hier staan en wat herken en sê, Here, ek soek geluk, nie van enigiets anders nie, maar daai geluk wat die Bybel van praat, want ek wil gewortel wees in God en, Heer, en ek wil bid dat die Heilige Gees hierdie mense, elkeen, sal aanraak en vir hulle hierdie geluk in hulle harte sal uitstoot, want die Bybel sê, Jesus was gesalf met vreugdeolie, kom salf elkeen, met die vreugdeolie, so dat ons blydskap
volkome in Christus sal wees en niks in anders nie. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.